Hey julle, baie dankie dat julle weer hierdie week ons show gekyk het. Julle het gesien dat ons was weer vir 'n slag hier by die lesenaar gewees omdat ons in die ateljee oor 'n baie ernstige saak, naamlik die geweld teen ons kinders gepraat het. Die Tasney van Wyk voorval is maar net een van die wat ons die afgelope tyd in die media gesien het en die wat ons in die media sien is maar net 'n paar van wat werklik daar buite gebeur. So ons paneel van Nessa Leroux, Dominee of Dr. Nico Botha en Bridget Munich van die Westbury Jeugsentrum het almal gepraat oor hulle eie ervarings en hulle menings en jy het gehoor Vanessa sê dat sy glo die besoeke wat politici, die president, die minister bring aan die families om hulle medelee te gaan betuig en sy glo ook baie van die programme wat in die gemeenskappe gedoen word is amper net PR exercises, dit is amper om vir die kind te sê, die kind wat veronderstel is om nooit bekommerd te wees oor hulle veiligheid nie, daai programme is amper 'n inhokking uiteindelik van die kind se vryheid tot net speel in die straat en veilig voel, soos wat dit met ons was toe ons in 'n vroeë generasie nog kinders was. En dan Dr. Botha wat gepraat het oor spesifiek die vraag, die ding wat mense sê maar die doodstraf moet nou teruggebring word. Hy stem nie noodwendig daarmee saam nie, selfs al sê die Bybel ook 'n oog vir 'n oog en hy voel dat ons moet eerder kyk dat ons ons regstelsel reg ruk. En dan ook empatie van Bridget Munich se kant af vir die oortreders wat baie dikwels self 'n ervaring van mishandeling of seksuele teistering deurgemaak het toe hulle kinders was. So dis 'n onderwerp wat 'n mens nooit oor uitgepraat kan raak en ons wil hoor wat julle daaroor te sê het op Twitter @kolatorspraat, op Facebook daarby kyk net en kies 'n blad of stuur vir ons 'n e-pos na klop@aktueel en dan het ons by 'n jong ster 'n draai gehad maak daar op Mamasbury. Lehman Marshall is sy naam en julle ken hom as Quentin in Suid-Ooster. Wat 'n oulike talentvolle seun maar nog steeds met sy voete plat op die aarde, wat 'n balans moet skep, danksy sy ouers wat help daarmee, tussen skool gaan in die oggend en dan in die middag op stel moet verskyn. Hy kan nou nie meer buite speel soos wat hy altyd gedoen het, sommer in sy onderbroekie nie, sê hy, want hy is mos nou famous, maar die lekker ding sê hy van famous wees, is dat hy kan foto's vat met mense wat dalk nooit andersins 'n geleentheid sou gekry het om met iemand wat op die televisie verskyn 'n foto te kan vat nie. En ek sien daarna uit om my eie foto's, soos ek gesê het, saam met klein Lehman te vat, hopelik nie te lang van nou af nie. Baie dankie dat julle ons show kyk. Ons waardeer dit want ons doen die moeite vir julle.